Ons volgende blokkie wat ons gaan maak is die foundation paper piecing of papierfondasie stukwerkblok. Nou hier het ons ons templaat. Dit is die stuklyne en dan hierdie buitelyn is die lyn waarop ons hom gaan afsquare. Nou ek het hierdie gekies vir my agtergrond. Ek het 3 groene gekies en hier is my boomstam se kleur. Heel eerste wat jy gaan doen is, jy gaan 'n stukkie groot genoeg vir nommer 1 en nommer 2 sny. Hy moet so halwe duim oorsteek. Hier is nie presiese meting nie. Jy sny hom net ongeveer dat hy so halwe duim oorsteek. Nommer 1, jou boomstam se kleur. En dan nommer 2 is jou agtergrond se kleur. Nou daar lê stukkie nommer 1, stukkie nommer 2. Jy gaan dit sit rug aan rug agter die papier. Nou hoe weet jy hy gaan pas? Jy tel dit op, dan hou jy dit teen die lig iewers. Dan kyk jy, gaan hy daar oor gaan? Hy gaan. Ons kyk gou-gou nommer 2. Draai met gou reg. Nommer 2. Kan jy nou eintlik klaar sien hy gaan nou daar oor gaan, hè? So hy pas ook. Dan gaan jy gaan en die lyntjie tussen 1 en 2 gaan vou dit terug op daardie lyntjie. Nou is hy gevou. Jy kan hier voor 'n liniaal ook gebruik. Dan oorvou. Nou gaan jy stukkie 1, onthou rug aan rug met die papier. Gaan jy nou daarso neersit dat dit so 'n kwart duim oorvleuel. En jy gaan nou stukkie 2 gesig teen gesig met stukkie 1 sit. Hy kan maar so bietjie meer oorsteek, maar vat nie gou daai ene weg. Ek gaan hom so sit. Dan gaan ons hom so opsit. En ons gaan hom nou terugvou en vassteek. En jy gaan op daardie lyntjie. Jy gaan begin in die hoekie. Jy mag hier aan die buitekant 'n paar steke oorstik. Jy gaan nie verstewig nie. En jy gaan stik met 'n steeklengte van, ek stik maar so met 'n steeklengte van 1. Hy moet korter wees, want dan skeer mens die papier, kom af heel aan die einde. En 'n korter steeklengte skeer makliker af. Onthou net weer om jou boonste garing vas te druk wanneer jy begin stik. En met die papierstik is dit nogals makliker wanneer jy die handwiel draai en kyk waar hy gaan ingaan in die hoekie. So net vir ons die video bietjie fokus. Om te verseker dat hy reg daar in die hoekie begin, want as jy hier gaan oorstik, gaan hy nie reg terugvou nie en dan gaan hy nie mooi punte en goedjies maak nie.